Die woord van die Here vanoggend op my hart gelê het, was om te kon lees en kon gesels oor die nuwe Jerusalem. Want baie keer as ons die Bybel lees, en ons lees in Openbaring, dan dink ons dit is vir een dag. En as ons dink aan die nuwe Jerusalem, dan dink ons aan daai dag wat Jesus terugkom. En ons sien die nuwe Jerusalem in ons koppe. En dit wat die Bybel skilder is so mooi prentjie. En ons sien so uit daarna. En dit is goed en reg. En die volheid van wat Jesus kom doen het vir ons, gaan ons dan eers sien wanneer hy terugkom. Dan gaan daar nie meer pyn wees en daar gaan nie meer dood wees en hartseer en lelike goed. Maar wat ons partykeer mis, is dat die nuwe Jerusalem is nie net vir oor daai tyd wanneer Jesus terugkom nie. So kom ons lees saam, as jy julle Bybels gebring het, kom ons lees saam uit Openbaring 21 van vers 9 tot 27. Julle kan in julle Bybel so toe blaai. Ek het dit vir julle ook op die bord gesit. En een van die sewe engele wat die sewe skale gehad het, vol van die sewe laaste plaag, het na my gekom en met my gespreek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n hoë en groot berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdaal. En dit het die heerlikheid van God gehad, en sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspesteen. En dit het 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad, en by die poorte 12 engele, en name daarop geskrywe, namelijk die van die 12 stamme van die kinders van Israel. Aan die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde kant 3 poorte, aan die suide kant 3 poorte, aan die weste kant 3 poorte, en die muur van die stad het 12 fondamente gehad, en daarop was die name van die 12 apostels van die lam. En hy wat met my gespreek het, het 'n goue meetroede gehad, om die stad en sy poorte en sy muur te meet. En die stad het vierkante gelê, en sy lengte was net so groot as sy breedte. En hy het die stad met die meetroede gemeet op 1500 myl. Sy lengte en breedte en hoogte was gelyk. En hy het sy muur gemeet op 144 el, volgens 'n mensemaat, wat die maat van 'n engel is. En die boustof van sy muur was jaspis, en die stad was suiwer goud, soos suiwer glas. En die fondamente van die muur van die stad was versierd met allerhande edelstene. Die eerste fondament was jaspis, die tweede safier, die derde kalsedoon, die vierde smarag, die vyfde sardoniks, die sesde sardius, die sewende krisoliet, die agste beryl, die negende topaas en die tiende krisopraas, die elfde hyasint, die twaalfde amatis. En die 12 poorte was 12 parels. Elkeen van die poorte was uit een parel. En die stad, die straat van die stad was suiwer goud, soos deurskynende glas. En 'n tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God, die Almagtige, is sy tempel en die lam. En die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. En die nasies van die wat gered word, sal in die lig daarvan wandel, en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin. En bedags, want nag, sal daar nie meer wees nie, sal sy poorte nooit gesluit word nie. En hulle sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. En daarin sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelik en leens doen nie. Maar net die wat geskrywe is in die boek van die lam. Die boek van die lewe van die lam. En wat ek vanoggend met julle wil kom deel, is hoe God sy kerk sien. Want wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan praat die Here oor die nuwe Jerusalem en die bruid. En dan julle sal sien dat in vers 9 het daar gestaan, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En wanneer hy kyk na die nuwe Jerusalem, dan sien hy sy bruid.
En ons moet bietjie dop hou, hoe lyk hierdie bruid? Hoe sien God hierdie bruid? Want dit wat God wys vir Johannes, wat hierdie visie sien, is hoe God vir hom wys, hoe hy sy bruid sien, hoe hy sy stad sien. In Johannes 3 van vers 28 tot 30, praat Johannes die Doper oor Jesus, en die mense kom na hom, en hulle vra vir hom, oor die, al jou disciples loop nou agter Jesus aan, is dit nou nie vir jou een probleem nie? En Johannes sê, in vers 28-29, ek is nie die Christus nie, maar dat ek voor hom uitgestuur is, dis wie ek is. Hy wat die bruid het, is die bruidegom, en alreeds is die begrip daar, dat Jesus se bruid is die mense wat hy bedien, die mense wat agter hom aanloop, met hulle hele harte, dit is sy bruid. In Efesiërs kom Paulus en hy praat van die huwelik tussen man en vrou, en hy sê dat die huwelik, soos wat ons dit ken op aarde, is 'n teken van God met sy bruid. En in vers 27 staan al so mooi, dat die gemeente deur Jesus verheerlik is, dat daar staan so dat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergelik, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. En dis wat Jesus vir ons kom doen het. Die bruid van Jesus is die kerk, en elke liewe mens in die kerk, ek en jy, is die bruid van Christus. Ons is sonder vlek of rimpel. Dit lyk partykeer nie vir ons so nie, maar weet jy wat, Jesus, sy offer aan die kruis, en sy opstandingswerk, het ons vry gemaak, so dat wanneer God die Vader aan ons kyk, dan sien hy ons sonder vlek, sonder rimpel, want hy sien ons deur die bloed van Jesus. En hy sien ons sonder gebrek. En so wanneer ons kyk na hierdie teks, en ons lees oor wat God sê, sy bruid is, hoe sy lyk, wat haar eienskappe is, dan moet ons verstaan, dat hy praat van ons, ek en jy, dit is hoe God ons sien, want ons is deel van sy kerk. God sien ons heilig, hierdie prentjie wat ek vir daar opgesit het, kan jy sien, die Vader Jesus, en iemand wat op Jesus' skoot sit, want in Efesiërs 2, sê die woord, dat ons is saam opgewek, saam met Jesus, en ons sit saam met Jesus, aan die regterhand van die Vader. Hier is net 'n prentjie, net dat ons in ons koppe kan verstaan, wie ons is. Elkeen van ons, sit op Jesus' skoot, dit moet jy weet. Jy sit op sy skoot, aan die regterhand van die Vader. Waarvoor staan die regterhand? In die Ou Testament sien ons baie, dat die woord sê dat God is sy regterhand uitgesteek, en dat hy groot wonders en tekens gedoen. Sy regterhand is sy sterk en sy magtige hand, waarmee hy wonderwerke doen, waarmee hy ons optel, waarmee hy ons verlos. En saam met Jesus sit ons aan God sy regterhand. God die Vader wat sê, weet jy wat, ek kom haal jou uit die slegte, ek kom haal jou uit die dood, ek kom haal jou uit die plek van die oordeel van God. En hy kom sit ons op Jesus' skoot. Saam met Jesus sit ons aan die regterhand van die Vader. En daarom kan ons sien dat ons leef op sy skoot, in sy teenwoordigheid. Ons is nie altyd bewus daarvan nie. Maar dit is die plek waar elkeen wat Jesus lief het sit. Op Jesus' skoot, in sy teenwoordigheid. Dan sien ons in die woord, dat ons is draers van sy heerlikheid. Nou dink dan net, as jou Jesus' skoot sit, en hy sit in heerlikheid, want hy is nie meer die een wat aan die kruis hang nie, hy is die een wat verheerlik is, dan sien ons, hoe sy heerlikheid oor ons spoel. Openbaring sê, dit het die heerlikheid van God gehad, die stad Jerusalem. Elke gelowige is oordek met die heerlikheid van die Here. As jy in die oggend in die spieël kyk, wat sien jy? Sien jy iemand wat oordek is met die heerlikheid van die Here? Of kyk jy na jouself op 'n manier wat nie van God is nie, nie hoe die Here jou sien nie?
Wanneer die Bijbel praat van die jaspersteen, dan is het een beeld van God homself. En so kom die Here self en hy kom oordek ons. Sy lig kom oor ons. Sy heerlijkheid is oor ons. Dis wie ons is. Die ander ding wat ons lees in Openbaring, is daar is een groot en een hoë muur om die stad. Nou denk aan die stede van die ou tyd. Hulle het een stad gebouw en dan om die stad het hulle een groot muur gebouw. En hulle het dit gebouw om vijande uit te hou. Want as die vijand aangemasseer gekom het, dan was die groot mure een plek waar hulle nie kon oorkom nie. En hulle die hekke toegemaak. Dus ek kom jy sal sien, hy praat van die poorte van die stad, maar in die Nuwe Jerusalem, in sy kerk. Ons het een muur om, want God is ons muur, hy is ons beskerming. Maar die Bijbel sê dat die poorte van die stad is oop. En wat beteken dit? As die poorte oop is, beteken dit ons een vijand wat gevaar inhou vir die mense in die stad nie. En daarom moet ons weet, dat as ons Jesus lief het en nog aangeneem het as ons verlosser, kan die vijand, die duivel, niks teen ons doen nie. Hy kan ons nie uit Godse hand uitdruk nie. Kyk wat sê Jesus in Johannes 10, vers 28-29. En ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Jesus van praat. En dan sê Jesus, my Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal. En niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk. Ons is so veilig in Jesus. Die Nuwe Jerusalem, die kerk, is veilig en sekuur in Jesus. Ons is rein in Jesus. Openbaring sê, die stad het 12 poorte gehad, en die engele het voor die poorte gestaan. Nou onthou Genesis, na die sondeval, wat het gebeur? Die mens is uit die tuin van Eden uitgejaag. En die tuin van Eden was die plek waar God gewoon het met hulle. En so hulle is uit die teenwoordigheid van die Here uit weggejaag, omdat hulle onrein geraak het. En nou omdat Jesus gekom het, en vir ons aan die kruis gesterf het, het hy ons rein gewas deur sy bloed. En daarom kan ons, wat die stad is, ons die mense van God is binnen in die stad. Ons het verby die engele gekom. Daar is nie meer een engel wat staan en sê, jy mag nie in die teenwoordigheid van God kom nie, soos wat ons in Genesis sê nie. Ons, wat die kerk is, is binnen. Ons is in sy teenwoordigheid, want ons het rein gewas deur hom. En die Bijbel sê, dat in Johannes, 1 Johannes 3 vers 3, en elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. En wat beteken dit? Dat Jesus kom en hy was ons met sy bloed. Maar dan het ek en jy ook een verantwoordelikheid, om te sê, Here, kom, ek wil u toelaat om my te kom rein maak, al meer en meer my kom heilig maak. En dis wanneer ons praat van die heiligmakingsproces. Waar ek sê, deur die krag van die Heilige Gees, lê ek die sonde af. Kan ek klaar maak met goed, wat deel was van my ou menswees. Om te skinder was deel van my ou menswees. Ek kan klaar maak daarmee. Want die Heilige Gees stel my in staat om mense om my lief te hê, en dan sal ek nie meer skinder van hulle nie. Wat ook al. Elk een van ons het goed in ons lewe wat ons vasgehou het. Waar ons in sonde geloop het, en toe Jesus se bloed ons kom skoon maak, toe was hy ons, dat die Vader ons rein sien, en hy sit sy Heilige Gees in ons, sodat ons kan sê, weet jy wat, ek gaan nie meer doen, soos wat ek in my ou lewe gedoen het. Dan, ons is volmaak in Jesus. Vers 16 van die hoofstuk sê, die stad het vierkante gelê, nou, een vierkant in die tyd van Jesus, toe Johannes hierdie geskryf het, het vierkantigheid, het volmaaktheid gesimboliseer. En daarom weet ek, wat deel is van die kerk, en die kerk in globaal, is volmaak in Jesus, wanneer God die Vader na ons kyk, kan sien hy my volmaak. Hy sien my perfect. Hy kyk nie na my en sê, ons moet een bykie hierdie ding doen, want Micha, sy is nie so heel te moos so lekker nie. Wanneer God die Vader na my kyk, dan sê hy, weet jy wat, jy is perfect.
Hooglied 4 vers 7 is waar die bruidegom vir die bruid sing. Hy sê vir alles is mooi aan u, my vriendin, en daar is geen gebrek aan u nie. Wanneer God die Vader na jou kyk, dan sê hy, alles in jou is mooi, daar is geen gebrek aan jou. Ons het 'n rykdom in Jesus. Vers 18 sê, die muur was jaspis, en die stad was suiwer goud, soos suiwer glas. En ons moet verstaan, dat wanneer ons in Jesus is, is daar 'n weelde om ons, wat ons partykeer miskyk. Die rykdom wat ons het, is om God te ken, om deel te wees van hom, om in die vrees van die Here te kan loop. Jesaja 33 vers 6 sê, en daar sal bestendigheid van jou tye wees, 'n rykdom van volle verlossing, van wysheid, en kennis, die vrees van die Here sal sy skat wees. Weet jy wat, vir God, maak dit baie meer saak, of jy hom ken, as dat jy allerhande ander goed ken, van hierdie wêreld. As jy in die vrees van die Here loop, lief is vir hom, God respekteer, dit is vir God, baie belangriker. Daar is 'n rykdom, in die kennis van die Here, wat die wêreld nie het nie. En ons wat sy kinders is, is ryk in die kennis van God. Openbaring sê in vers 19, die fondamente van die muur van die stad was versierd met allerlei edelstene. Dan noem hy, ons het daai lang lys edelstene gelees. Ek weet partykeer nie eers van daai stene nie. Ek weet nie eers hoe almal van hulle lyk, wat se kleure hulle is nie. Maar daar's 'n rykdom. Ons sien hierdie prentjie van die verskillende kleure, daar's rooie en gele en groene. En ons moet verstaan dat ons, elkeen, is vir God waardevol. Elkeen van ons is soos 'n edelsteen in God se koninkryk. Elkeen van ons lyk anders. Ons sien dinge anders, ons het ander persoonlikhede. So ons kleure is anders. As jy kyk na verskillende edelstene, hulle het verskillende fasette, verskillende vlakke, hulle het verskillende kleure. Party is dof, party is helder. Party is het diep kleure, ander het sagte kleure. Party is skerp klippe, ander het rondings. En so verskil elkeen van ons. Want dit is deel van God se plan vir ons. Elkeen van ons is mooi vir die Vader. Paulus praat van die kerk wat die gebou is van Jesus. En dis ook as ons sien hoe hierdie gebou gelê is met die mooi stene. Dan moet ons verstaan, hy praat van ons as die kerk. 1 Korintiërs 3 vers 9 sê, want ons is die medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Elkeen van ons wat hier staan en sit, is deel van die gebou van God. Jy sal sien, ek het vir julle so piramide, mens-piramide daar opgesit. Dit is hoe dit lyk. Dit is hoe ons die liggaam van Christus lyk. Ons word saam opgebou in 'n gebou deur die Heer van die Here. En dan, ons is aanbidders. Vers 22 sê, die Heere God, die Almagtige, is sy tempel en die Lam. Die tempel was 'n simbool van die teenwoordigheid van die Here. Die plek waar God kom woon het. En nou die Nuwe Testament sê in Johannes 4 vers 23 tot 24. Maar daar kom 'n uur en dit is nou wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees en die wat hom aanbid moet in gees en waarheid aanbid. Ons hele lewe aanbid God. Nie net hierdie liedere wat ons sing nie. Elke dag, elke tree wat ek loop, elke asemteug wat ek gee, is ek besig om die Here te aanbid. Elke gebed wat ek opsê, Here, U is groot. Here, help my hiermee. Help my om my mens wat U langs my sit lief te hê. Dit is deel van aanbidding. En ons doen dit in die Heilige Gees. Die Heilige Gees praat saam met ons na God. En ons doen dit in die waarheid van dat ons geleer het wie Jesus is. Die waarheid van die woord. Dan verder sê Openbaring vers 23, dat ons is sy ligdragers.
Die heerlijkheid van God het om verlig en die lam is sy lamp. Daar is nie nodig om externe lig te wees nie. Die Heilige Gees lei ons. Onthou die woord sê, die woord is my lamp, my voet, lig op my pad. En so kom die Heilige Gees. En soos wat ons agter die Heilige Gees aanloop, is hy ons lig. En dan verder, vat ons daar selfde lig na ander mense toe. Ons is geroep om die lig te wees vir die wêreld. En daarom bring ons die lig, die waarheid van Jesus, bring ons uit na mense om ons. Ons is sy ligdraers, wat geroep is, om oral te waar ons gaan, die lig te bring na ander mense. Nou kom die vraag, hoe sien ek myself? Want daar is twee maniere wat ons kan kyk na onsself. Ons kan of Godse bril aansit, of ons kan die wêreldse bril aansit. Nou, as jy kyk na die twee brille wat ek op die skerm het, dan sien jy dat die een bril is het deurskynende lense. Die ander bril is 'n sonbril met swart lense. En wat ek wil hê jy moet onthou, elke dag, as jy vir jouself kyk, elke keer as jy aan jouself dink, dan moet jy jouself vra, met watse bril kyk ek na myself? Kyk ek na myself deur die glashelder, deurskynende waarheid, hoe God my sien? Of kyk ek deur die donker van die wêreld? Kyk ek deur 'n bril wat die lig wegvat? Kyk ek deur 'n bril wat swart in het? Kyk ek na myself en sien myself lelik en dom en waardeloos. Hoe kyk ek na myself? Want ek kan beloof, elke mens wat nie deur die bril van God na homself kyk nie, sien homself verkeerd. Jy gaan of dink jy is ouliker as wat jy is en trots in jou hart hê, of jy gaan dink jy is slegter as wat jy is. En daai is pyn wat ons partykeer kry as mense vir ons sê, ag man, weet jy wat, jy is waardeloos. Jy beteken niks. Ag man, gaan sit in die hoek. As ons dit vat, dan sit ons daar in donker bril. En dan kyk volgende keer na myself en weet jy wat, ek kan nie. Ek is nie waardevol nie. En vanoggend wil die Here vir jou kom sê, sit daai nuwe bril. Sit God se kristalhelder bril, wat die lig deur laat skerpel. Kyk na jouself soos God jou sien. Ek wil net ter opsomming wil ek vir jou lees. God sien jou heilig. Hy sien jou as 'n draer van sy heerlikheid. Hy sien jou veilig in hom. Hy sien jou rein. Hy sien jou volmaak. As hy na jou kyk, sien hy iemand wat ryk is. Want ons ken God. Hy sien jou waardevol. Hy is kosbaar vir die Vader. Die Vader het jou gemaak. Wanneer hy na jou kyk, dan stroom sy hart met liefde uit vir jou. Hy sien jou as 'n aanbidder. Hy is opgewonde as jy die oggend jou oë oopmaak. As jy jou oë oopmaak in die oggend en jy spring uit die bed uit, of partykeer moet jy jou lyf bietjie swaarder uit die bed uit kry, dan is die Vader opgewonde oor jou, want hy weet, my kind gaan my aanbid vandag, en jy is sy ligdraer. As ons nie kan sien soos God ons sien, hoe gaan sy lig oopmaak? Hoe gaan ons God se liefde verdien? Ons kan nie. Jy moet toelaat dat die Here in jou hart jou waarde kom vasmaak. Daai bril van God. Sit God se bril op. Jy moet weet jy is waardevol. En as jy weet jy is waardevol, gaan jy jouself waardevol gedra. Jy gaan loop soos iemand wat weet, ek is 'n kind van die lewende God. Ek dra sy heerlikheid. Ek gaan nie in die modder ploeg. Ek gaan nie in sonde rondrol nie. Ek gaan opstaan
En ek gaan sê, halleluja, ek is vry. Ek is vry van die sonde. Ek is vry om met vir my te leef. Weet, elkeen wat hulle hart vir die Here gegee het, is deel van sy nuwe Jerusalem. En nou is geskryf in die boek van die Lam. En nie net vir een dag, vir nou al hier, ons leef reeds as die nuwe Jerusalem. Nou. En Jesus gaan kom en sy bruid kom haal. Hy gaan eers sy bruid kom maak en hy gaan sy bruid kom haal. Sonder vlek of rimpel. Kom ons bid. Heer Jesus, dankie dat u gekom het en ons rein kom maak het. Heer, dat ons skoon staan voor u. Heer, dat ons kosbaar is vir u. U het nie kom sterf vir waardelose mense. Heer, u kom sterf vir kosbare mense, al was ons onbekend met wie u is. Vader, ek bid, Heere, dat u sal kom en ons nou kom seën met u hart. Kom sit u bril vir ons op, Vader. Kom wys vir ons in ons harte hoe kosbaar ons vir u is, hoe ryk ons in u is. Heere, dat ons rein is, dat ons volmaak is. U het 'n volmaakte werk in ons kom. En Heere, help ons om dit wat nog deel is van die oude